hoe om 'n boekmerk te maak soos die. Dit is maklik. Sy kort 'n rekkie, 'n skerp en 'n stickerboek. Okay, so laat ons begin. Dit is baie baie maklik. So jy vat jou rekkie en jou skerp. Dan sien jy daai goue ding, dan knip jy hom net daar af. Dis die. So jy moet altyd seker maak die goud een moet bo wees. En dan vat jy jou stickerboek en dan kies jy vir jou sticker. Maar hy moet so groot kan wees. Soos amper so 2 cent. Nee, soos amper, dis net soos 'n hele sirkel. Okay, so, ek gaan vir die sweet gaan. Die sweet. That's cute. En dan sien jy die goud en dan sien jy jou, vat jy dit. Dan kyk jy en dan plak jy hom so. En dan plak het net asseblief reguit. So, en dan draai, dan maak ons hom soos toe. Sien? Dan vat jy jou, sien jy stil oop. Oeps. Maak dit net so toe soos jy gewoonlik 'n sticker toe maak. En dan vat jy dit, jou agterkant, en dan die lelike kant. So, dan knip jy dit, sodat dit dan nie so lelike frummels is nie. Vat jy jou skerp weer. Gaan jy so. So jy moet hom darm 'n klein bietjie los laat hê. Soos dit. En dan, daar is jou eie boekwerk. Strek jy dit nog 'n klein bietjie. En pas op dat dit nie afval nie. En dan is jou boekwerk. Bye!